Durbanville musiekliefhebbers ken die boer as hulle tweede tuiste en Neil Diamond aanhangers sal verheug wees dat Johan Liebenberg die legende gaan vereer. Johan, baie welkom. So lekker om jou hier te hê. Baie dankie, is lekker om hier te wees. Johan, jy doen al die afgelope 10 jaar die Neil Diamond Hildeblyk konserte. Waar kom hierdie groot liefde vandaan? My ouers het as kind het hulle Hot August Night plaat gehad. Dit was so 'n dubbelplaat en die hele die voorkant van die plaat het hy gestaan met so was so 'n ster in die agterkant van lig. Ja. Gelyk is soos 'n ster en het net my aandag getrek en toe het ek geluister en toe I Am I Said en Play Me daarop was net vir my amazing en maar ek het nooit beplan om dit te sing eendag. Dit het in my kop vasgesteek seker maar en ek het altyd net gitaar gespeel het en ja, hier sit ek nou. Nou doen ek sy shows, ja. En jy het daai diep stem. Ja. Het jy die man al self ontmoet? Nee, ek het sy konsert kom kyk hier so in die Kaap en die volgende dag by die lughawe toe sien ek die band, die staan die hele band en ek dink wag, ergens sit Neil. Ek moet net geduldig wees en mooi kyk. Maar nee, ek sal graag wil enig, ja. Een van jou gunsteling oomblikke terwyl jy hierdie Hildeblyk konsert gedoen het. Ek het 2013 die geleentheid gehad om terug te gaan Wolfsbaai toe en in my skoolsaal die optrede te doen en toe het my pa opgekom aan die einde van die show met I Am I Said en net so langs by gestaan en dit was my ongelooflik, was baie lekker, ja. Hoe lyk jou optrede program vorentoe? Ek is redelik besig met van sy shows en ander goed wat ek ook maar doen. Ek doen nie net Neil Diamond nie. Speel gitaar in shows en maar wat sy die tribute shows aanbetref is ek by die boer. Eerste, tweede en derde Maart en dan 'n groot en 'n eerste een vir my is 27 Februarie by Atterbury Theater. En ek het daar 'n bietjie saam met Mel Botes het hy gaan my help om die show 'n bietjie op 'n ander level te sit. So ja, dit is my highlights wat vir my wag en ja, my optredes ek het redelik 'n paar privaat funksies ook wat ek doen. Dit is gelukkig nie of ongelukkig nie meer jonger partytjies. Ja, maar dis Neil Diamond. Ja, ek kry ook altyd dit baie mense sê altyd jy sit dit nou om lekker wees om aanhangers vroumense gesê hulle besef nie die fans is al 60 en op weet. so dis is so amazing maar ag maar ja, dit is maar ek doen baie van daai funksies by mense se huise sommer met gitaar en 'n klein sisteem en baie intiem, so ja, dis lekker. Ek geniet die hele journey met alles, musiek. Wat kan die Neil Diamond aanhangers verwag? Liedjies gewys, jong, ek probeer altyd ek fokus baie op Hot August Nights se liedjies want dis die goed wat hulle ken, Morningside, ja, baie populêr. Maar ek bring ook nuwe goed, ek probeer altyd die show verander, nuwe goed in te bring, soos John Livingston Seagull's A Bee. Is nou in die nuwe show Turn Off Your Heartlight gaan wees by Atterbury. So ek probeer ag heeltyd, ek probeer dit net. En nou die probleem is hoe meer uit so baie liedjies en nou moet jy van die goeders begin in mekaar sit asof 3-4 liedjies aan een sit om dit korter te maak net dat jy nie iets uitmis wat mense dalk al gehoor het nie. So dit is ja, dis maar moeilik. Ja. Ja, en ek wil vir jou baie dankie. Dit was lekker vanoggend om saam met jou te kom kuier. Groot plesier.